Okay, gelukkig hoef ons nie terug huis toe te gaan nie. Hulle het nou net 'n check kom doen en ek sal 2 cm gedilate en klink of hulle my pynmedikasie gaan gee. Die kontraksies is nogals erg. Ek gaan nie ook nie. Wag nou om pynmedikasie te kry. Die mense hier is net so amazing. Ek voel baie gemaklik. Hulle het my nou kom pynmedikasie inspuit en ons gaan nou probeer om 'n rukkie te slaap. Ek is nou 'n bietjie op die bal. Hulle het nou net kom kyk en ek's 3 cm gedilate. So ek sit nou hier op die bal en ek drink my tee. Dis 8:50. Ek het nou net ontbyt gehad. Michael het gou gegaan om by die winkeltjie onder te gaan kyk wat hy kan kry om te eet. En dan gaan hy vir my my pantoffels uit die kar gaan haal. O, ek is besig om my kontraksie te kry. Ek het nog al die pad kontraksies. Dit is nou, ek dink is al 10:00 die oggend. My kontraksies voel net baie beter as ek op die bal sit. En Michael het gou gegaan om vir my koffie te gaan kry. Ek moet sê, die grootste ding maar is my liggaam is moeg. Bid net dat dinge gouer sal progress. Sy is so perfek. Ek het nie woorde nie. Ek is lief vir jou, Kerel my. Ek weet nie om vir Jesus dankie te sê nie. My geboorte het glad nie geloop soos wat ek dit beplan het nie, maar die Here voorsien en hy weet van die groter prentjie. Dit is, het ek net weer geleer. Ek wou baie graag normaal gekraam het. Dit was my goal. Dis waarvoor ek my liggaam voorberei het. En na ek weet nie hoeveel ure se kraam en kontraksies het hulle vir my gesê ons gaan moet ingaan vir 'n keiser.